Vuur in rook. Motorwrakke. Betogers. Van 'n afstand sou mens raai dat dinge in die Simonstad hawe lelik skeef geloop het. Maar dit is voor 'n mens agterkom dat die toneel ietwat kunsmatig en beraam lyk. Hierdie speelverwoesting is alles deel van 'n gesamentlike ramsbestuur oefening tussen die Suid-Afrikaanse en die Duitse vloot wat hierdie week plaasgevind het. And when you try go for that, I go for that, and then I go for that. And you don't, you need to go and fetch it. Die twee vlootmagte het gedurende die oefening al gesamentlike kennis gedeel, met die einddoel om beide se ramsbestuur en gevegsgereedheid te toets en te verskerp.